Les bunten, ek vrek oor die sneeuw en die kou. Wat gaan die kleine busse, huise, alles op hulle? Toe jy trek jy warm aan, en jy kan in, spaart op jou skoene, dat jy nie wil uit. Jy gaan uit en jy doe die ding, as jy inkom, trek jy jou skoene uit. En as jy by die huis is, is dit t-shirts en shorts. Dis in die winter. Ja, ons is